Doemdoemwoud se Teefontein. Storiemamma Anel van Rooyen vertel van Bernina, Elsa en Anna se tee drink in die woud. Storiemamma bedank graag vir Grootsus en Trappertjie. Hulle was vir 45 minute lank die mede-storievertellers wat die karakters gedra het, gehelp het om die storietonele te beplan en tussendeur die soet tee as beloning geniet het. Wat 'n vreugde om te sien hoe julle verbeeldings ontwikkel. Dis vroeg herfs in Doemdoemwoud. Die son skyn glashelder vandag. Bernina gaan stap in die woud terwyl die son warm op haar rug skyn. Sy gaan sit langs die dam om bietjie asem te skep. By hierdie sampioentjie besluit sy om 'n koppie tee te drink. Sy gaan haal gou die melk en suiker. Maar toe sy terug is by haar gedekte tafeltjie, het die tafeltjie gebreek. Die koppie en piering lê verstrooi. Was Trappertjie se trawante miskien hier gewees? Sy kom by nog 'n afgebreekte sampioen aan. Sy gaan lê langs aan, moedeloos en ook baie dors. "Hi, Bernina, kom drink saam met my 'n koppie tee," roep Elsa skielik. Die sampioentafeltjie knak ook amper onder die gewig van die koppie. Is tee drink in die woud dan ooit moontlik? Dalk kan hulle elders gaan tee drink. Bernina en Elsa stap verder die woud in. Skielik, daar voor in die pad, verskyn iets. Dit lyk soos 'n reuse beker. Bernina klim sommer dadelik in om dit te ondersoek. Sy kyk mooi. Dis 'n rare woudverskynsel wat net die grootste en gelukkigste teeliefhebbers vind. 'n Teefontein. Die teefontein se tee is besonder romerig en soet. Weer en weer, al geselsend, skep hulle nog uit die teefontein. Bernina loer om te kyk of daar 'n einde aan die tee is. Die teefontein hou aan met borrel. Baie tevrede stap Bernina huis toe. Sy wil egter net eers loer hoe vandag se helder son op die dam se water blink. Op pad son toe kry sy nog 'n stikkende sampioen. Dit is skoon oopgebars en 'n swart rookwolk trek daaruit. Bernina wonder wat die sampioen oorgekom het. Sy vertel vir Elsa en Anna daarvan. Almal praat gelyk. Waarom breek sampioene? Maak dit dood? Hoe het die sampioen oopgebars? Is dit 'n towerpoeier? Net vandag het gebreekte en poeierige sampioene een van die mees gewilde, onopgeloste raaisels van die teefontein geword. Die einde.